Goeiemôre en baie welkom by Sente. Nou, baie goeie vriendin van my, sy kinders woon in Nederland en hulle het 'n klein seentjie en hy leer nou vreeslik vinnig Nederlands en nou die dag toe sy ouma met hom gesels, het hy nou die oulikste woord gebruik en nou toe sy nou vir my daarvan vertel, het die woord nou sommer net dadelik in my hart ingekruip. En die woord is knuffel. Nou knuffel by hulle beteken 'n drukkie en byvoorbeeld 'n teddybeer in Nederlands noem hulle 'n knuffelbeer. Nou dit is vir my 'n verskriklike oulike woord en ek was sommer net dadelik mal oor die woord. En toe ek nou dink oor ek wil graag bietjie met jou oor by Sente gesels, toe dink ek maar ja, kom ons kyk 'n bietjie na waaroor gaan 'n drukkie en wat is die ding rondom 'n drukkie? Hoekom het mense net by tye 'n drukkie nodig? Nou ek weet by myself baie keer as ek sommer net oorweldig voel en dit voel asof alles net te veel is, dan sal ek baie keer vir my man sê, ag, hou my sommer net vas asseblief. En dis asof die sorges van die lewe sommer so uit 'n mens uitloop en dit voel letterlik soos 'n kraan wat oop gaan en alles wat vir my te veel voel vir die dag sommer net uit my liggaam uitloop. En dit is eintlik net die wonderlikste gevoel. Ek weet ook as ons kinders baie keer kom kuier wat nou al groot en getroud is, oeg, die lekkerste lekker is net daai vashou en as jou kinders jou sommer net vashou en net 'n drukkie gee. Maar kom ons kyk 'n bietjie wat navorsing toon oor 'n drukkie. Hulle sê 'n drukkie verlaag jou bloeddruk en jou hartklop terwyl dit ook kardiovaskulêre funksies verbeter. 'n Drukkie verminder die vrystelling van kortisol, maak jou minder gespanne en help jou selfs om beter te slaap. Drukkies verhoog oksitosien in ons liggame wat geassosieer word met 'n gevoel van gelukkiger wees. En 'n drukkie van ten minste 30 sekondes, sê hulle, dis amper soos 'n reset button vir jou senuweestelsel. So, boonbehalwe die liggaamlike voordele wat 'n drukkie vir 'n persoon inhou. Kom ons kyk net hoe laat dit ons ook voel wanneer iemand vir jou 'n drukkie gee. 'n Drukkie is een van daardie woordelose aksies wat meer as 1000 woorde kan spreek. Dit gee vir jou 'n gevoel van sekuriteit en van warmte, iemand wat omgee en veiligheid en ondersteuning. Julle die voordele van om vir iemand 'n drukkie te gee is boonbehalwe liggaamlike voordele, is dit net vir 'n mens seker een van die wonderlikste dinge wat jy vir iemand kan doen sonder om 'n woord te sê. En daar is so baie mense wat baie keer net 'n drukkie nodig het. Hulle het nie raad nodig nie, hulle het nie 'n klomp woorde nodig nie. Hulle het sommer net iemand nodig om hulle vas te hou. En ek wil jou sommer net bemoedig vandag. Miskien is daar iemand wat oor jou pad kom wat vandag sommer net 'n drukkie nodig het en nie raad en baie dinge nodig het nie, net iemand om jou vas te hou. En miskien is jy dalk iemand wat vandag sommer net 'n drukkie nodig het en dalk is daar nou nie iemand naby nie, dan wil ek jou sommer bemoedig, gaan gee jy vir iemand 'n drukkie en jy gaan sien dat dit sommer net vir jouself ook jou laat beter voel. So ja, ag, 'n knuffel, 'n lekker knuffel drukkie is iets baie besonders. En mag jou dag sommer net baie geseënd wees. Mooi bly.